Goedemorgen vrienden. Vandaag is maandag die 30ste december 2019. Ek is boodskapper, hierdie is brood vir die siel. Handelinge 2. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel een geluid soos van een geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is dier hulle tonge gesien, soos van vier, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel was. En toe hier die geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was allemaal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is allemaal wat daar spreek, dan nie Galileërs nie. En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Dan hier van vers 9 af, tot 11, sê dit nou net, wat sy nasies, dit was allemaal. Ons laat nou ons hoor hulle in ons eie taal, oor die groot dade van God spreek. En hulle was allemaal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit toch wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wijn. Maar Petrus het opgestaan met die elf en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne en allemaal wat in Jerusalem woon. Dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is toch nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die derde uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. Met ander woorde, hierdie was ongeveer 9 uur in die oggend. En in die laaste dae, spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. En ook op my diensknegte en my diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort en hulle sal profeteer. En ek sal wonders gee bo in die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. Die son sal verander in duisternis en die maan in bloed voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Vriende, vandag is die tweede laaste dag van 2019. En ek hoop dat elke een een besluit gemaakt het. Ons God moet eerste wees in al ons dade. Hy moet ons eerste gedagte wees wanneer ons opstaan in die ochend wakker word. Hy moet ons laaste gedagte wees voor ons slaap. Ons moet deurlopend met hom praat. En die begeertes van ons harte moet wees in sy gawes. Vergeet van hierdie wereldse besittings. Dit gaan tot stof. Ons tree tyd in van die wereld wat baie moeilik gaan wees. En sonder God in ons harte, sonder Jesus Christus as ons verlosser, en sonder die leringe van die Heilige Gees sal ons dit nie maak nie. Hoor my vandag, 2020 lê voor die deur, en net jy kan die regte besluit maak. Net jy kan voorkom om misleid te word deur jou eie Bybel te lees. Dat is baie misleidende leringe deesdae, baie, wat niet is onder ons volk, wat nie bestaan het in die dae van die voortrekkers nie, en toch hang baie van ons aan daai geloof aan,
kom uit. Kom uit en neem aan die Heere Jesus Christus, wat vir jou sondes gesterwe het aan die kruis. Luister na die stem van God, deur die woord wanneer jy lees. Hy sal jou leiding gee. Moet nie vertrou op die vlees nie, van mens, Psalm 118 vers 8, maar vertrou op God alleen. Dankie vir elkeen wat my bygestaan het hierdie jaar, 2019. Voorspoed, vrede en seën in die naam van Jesus Christus vir elkeen. Ek sien julle weer in 2020. En dink daaraan. Moenie laat vrees jou oorweldig nie. Maar kom in die laar van God, ons Skepper. Kom in sy laar. Onthou, lees jou eie Bybel, sodat jy nie mislei word nie. Groete.